Vandag ontdek ons die wêreld van geomorfologie, die studie van landforme en hoe ons planeet voortdurend verander. Kom ons begin die avontuur. Geomorfologie is soos die aarde se grimeerkunstenaar. Dit bestudeer berge, valleie, riviere en kuste en die kragte wat dit skep. Daar is twee hoofakteurs. Endogeniese prosesse, dinge binne die aarde soos vulkane, aardbewings en breuke. Eksogeniese prosesse, dinge buite die aarde, weer, erosie, riviere, wind. Verwering is die afbreek van rotse. Meganiese verwering breek dit in stukkies soos 'n beskuitjie wat krummel. Chemiese verwering verander die samestelling soos rots wat roes of oplos. Biologiese verwering, dis wanneer plante en diere help om rots af te breek, natuurlik spanwerk. Erosie is rots wat afsluip en weggevoer word. Massabeweging is wanneer die swaartekrag dit self laat beweeg, stadig soos grondkruip of dramaties soos grondverskuiwings en rotse wat val. Die aarde is altyd aan die skuif. Riviere is soos beeldhouers. Hulle sny valleie, vervoer grond en bou vloedvlaktes en deltas. Soms is hulle woedend, ander kere rustig, maar altyd besig. Elke rivier het 'n opvangsgebied, soos 'n groot tregter wat reënwater versamel. Die patrone van riviere lyk soos bome, sterre of selfs blokkies, afhangend van die gesteentes. Van die kruin tot die voet hange vertel die verhaal van erosie. Sommige wetenskaplikes sê dit beweeg terug, ander sê dit word net sagter en nog ander sê bohange word vervang deur nuwe onderhange. Die debat gaan steeds voort. Karst landforme, sinkgate, grotte, stalaktiete en stalagmiete, dit is kalksteen se geheime wêreld onder die grond. Wanneer rotse plooi of breek, kry ons berge, valleie en selfs aardbewings. Die aarde wys sy brute krag. By die kus is dit 'n stryd tussen see en land. Golwe breek kranse af, maar bou ook strande en sandbanke op, 'n toneel van voortdurende verandering. En natuurlik, ons mense verander ook die landskap. Myne, stede, ontbossing en damme. Ons herskep die aarde, maar dikwels teen 'n prys. Onthou, landforme is nooit permanent nie. Die aarde is lewendig, altyd besig om te verander deur natuurkragte en deur ons. Dit is die wonder van geomorfologie. Tot volgende keer, hou jou oë oop, die landskap vertel altyd 'n storie.